Hallo graad 9's, kom ons gaan kyk gou na die reguit lyn. Ons het nou al die standaardvorm gedoen. Ons het nou begin na die teken van 'n reguit lyn. Ons het nou al die tabelmetode gedoen. Ons het nou die dubbel afsetmetode gedoen en nou gaan ons kyk na die gradiënt afsetmetode. Ouens, ek het al hierdie video opgeneem. Ongelukkig het die klank nie opgeneem nie, so ek gaan hom nou maar net weer opneem. So as jy goed al reeds ingevul is ek jammer, maar ek gaan albei video's vir julle opsit, dan kan julle kyk daarna. Ok, so kom ons gaan kyk na die gradiënt helling afsnit metode. Ok, die gradiënt helling afsnit metode. So dadelik weet sien hierdie lyk nou of jy baie bekend. Y is gelyk aan mx plus c. M is my gradiënt. So my gradiënt is jou verandering in y-waardes gedeel deur jou verandering in x-waardes en c is natuurlik jou y-afsnit. So hierdie is die stappies wat ek vir jou neergeskryf het wat jy moet doen. So kom ons kry gou hierso neer, dat julle dalk net kan sien. So hierdie is jou stappe. Ek kan hoop julle kan hierdie kleur sien. Ok, so hier is julle stappe. Jou eerste stap wat jy moet doen is jy ontleed jou vergelyking. So dadelik moet ek weet, wat is my helling? My helling staan altyd voor my x, soos wat ek nou vir julle hier gesê het. So in hierdie geval is minus 3 op 4 my helling. Nou 2, ekskuus tog julle, nou 2 is my C-waarde. Nou C is my y-afsnit, so my reguitlyn sou my afsnit by 2. So, daar het ek nou vir gesê, my helling is minus 3 op 4, my C is 2. Nou, teken jou y-afsnit koördinaat. Wat is my y-afsnit koördinaat? Hy sê my grafiek by 2, so my koördinaat is by 0, 2. Nou gaan ons helling gebruik om die reguitlyn nou te teken. Dit is die stappies wat jy moet doen. So kom ons gaan kyk gou na my helling. My helling het ons al gesê is minus 3 op 4. So mense, hierdie wat ek nou vir julle gaan sê is baie belangrik. Sien julle die minus staan nie voor die breek, nê? So dit maak nie saak of jy die minus bo of die minus onder skryf nie. OK. So jy kan kies waar jy hom wil skryf, maar jy mag hom net een keer skryf. Jy mag hom nie by bo en onder skryf nie. Jy mag net by bo of onder tel. Ok, so kom ons gaan kyk gou bo. So bo mense, dit is op my y-as, wel my y-waardes en daai is op my x-waardes. Jy gaan sien, maar dis mos as jy jou gradiënt gaan uitwerk, is dit mos jou verandering van y-waardes gedeel deur jou verandering op x-waardes. So kom ons gaan kyk. As hy bo positief is, nie, beweeg hy soveel plekke op. So hy beweeg 3 plekke op. As hy negatief is, beweeg hy 3 plekke af. Ok, nou kom ons gaan kyk hier onder. Nou sien julle onder is hy positief. So as hy onder positief is, beweeg hy 3 plekke na regs. As hy negatief is, beweeg hy soveel plekke na links. Ekskuus, 4 plekke na links. Kom ons gaan kyk gou na 'n voorbeeldjie. So die eerste voorbeeld wat ek nou hier vir julle het, is y is gelyk aan 2x plus 1. Ok, ekskuus julle, dit is voorbeeld 2. My eerste voorbeeldjie wat ek hier vir julle het is, y is gelyk aan minus 3 op 2x plus 2. So eers wat ek doen, ek gaan ontleed my vergelyking. My vergelyking se helling is minus 3 op 2. Ek het gekies dat ek my minus bo skryf. My y-afsnit is by 2. So hoe ek dit nou gaan teken, jy gaan kyk op die kartesiese vlak. So ek gaan stip my y-afsnit koördinaat, dis stap nommer 2, daar maak ek my kolletjie. Nou sien ek, my reguitlyn se helling is minus 3 bo, so dit beteken hy beweeg 3 plekke af. 1, 2, 3. Maak jou volgende kolletjie. Nou sien jy, onder hierso is my helling 2 eenhede positief, so dit beteken hy beweeg 2 eenhede na regs. 1, 2, soos my 2 eenhede na regs. Skryf jy koördinate neer, verbind op jou reguitlyn en dis dit. Nou mense, ek wil nie gou vir julle wys. Kom ons sê jy het gekies dat jou helling hierso negatief onder is. Ek wil net vir jou wys, dit maak nie regtig verskil nie. So kom ons sê, en my y-afsnit is nog steeds by 2, nê? So nou is hy bo positief, so hy tel 3 plekke na op. 1, 2, 3.
Onder die lyn is hy negatief, so dit beteken hy beweeg 2 plekke na links. 1, 2. Sien jy, dit maak nie verskil nie, julle gaan nog steeds die reguit lyn teken. Kom ons gaan kyk gou na my laaste voorbeeldjie. Een van nou. Y is gelyk aan 2x plus 1. So, nou sien julle my helling is nou nie in 'n breek nie, maar tegnies gesproke is elke liewe getal in die samelewing op 'n breek, is altyd op 1. So as jou helling nie in 'n breek is nie, sit dit in 'n breekvorm. So byvoorbeeld hierso is dit 2, so jy gaan hom sit 2 op 1. OK. Wat is my y-afsnit? Dis hierso by 1. So ek sit my eerste kolletjie by 1, wat my y-afsnit is. My helling hierso is 2 positief bo, nê? So ek gaan nou skryf, ekskuus tog, maar ek skryf nou 2 plekke boontoe, 1, 2, en dan onder die lyn is hy 1, so hy skryf 1 plek na regs. Verbind jy 2 kolletjies, skryf jy koördinate neer, skryf jy vergelyking op jou reguitlyn neer, sorg dat jou asse benoem is. En dan het jy jou reguitlyn nou met die gradiënt afsnit metode gedoen.